Maatjies, ons gaan vandaag ook weer een lekker speletjie doen, maar ons is nou hier in, op ons stoep in die tuin en ek gaan gauw bietjie stil bly, dan hoor julle al die voeltjies wat sing hier achter my. Hoor julle? Ons sal julle nou hoor terwyl juffrou weer nog praat ook. Toe ek stil bly, toe bly hulle ook stil. Goed, iets lekkers wat jullie ook kan doen, he, is onthou jullie komberse buiten te gooien en als daar wolken in die lucht is, om te gaan kijken naar al die diertjes in die wolken. En ook om bykie doop te hou, wat ze voeltjies krijgen jullie alles in jullie tuin. En dan vir juffrou een lijst stuur van alles wat jullie al gezien het. Hoor. En onthou ons houtkappers, ek hoop jullie het ook houtkappers bij jullie huis en nie net by die school nie. Ons gaan vandag skeerroom nodig hê. Ons gaan een skeer nodig hê. Ons gaan blauw voedselkleersel nodig hê. En ons gaan susati stokkie en juffrou die skerpunt afgesny. Ons gaan, ek sal vir julle elkeen insit, hierdie noem ons 'n pypskoonmaker. Hy het 'n draaitjie binne en ek kan ons al in vormpies draai. Ek het strooitjies wat ek gaan sny. Ek het roomy stokkies en dan het ek my teddybeere, maar julle, as julle dalk klein diertjies het en dalk vissies het, seediere het, kan julle dit ook dan vir ons kry, want ons gaan nou met al hierdie goed speel. Ek hoop papa het skeerroom, anders kan mama of papa vir jou gaan koop by die winkel, want dit is nogal iets lekkers om mee te speel. As dit papa sin is, moet ons nou nie alles gebruik nie, maar hierdie het ek nou spesiaal gekoop, so jy gaan hom nou skud. Jy sal hoor as hy lekker geskud is, dan gaan hy baie skuim. Ons om uitspuit. Sien julle? Kijk wat, dit lyk lekker. Ja. Weet julle hoe lekker speel my sit met jou hande, kijk al. Oh, hier is juffrou vreeslik lekker. Ek hoop is julle ook lekker, hoor. Juffrou, nou net, ga dat geef my lapie, omdat ek so mors, hou nie baie van mors nie, maar juffrou hou baie van mors. Daar is het nou, is lekker, want het is so seepies. Nou gaan ek nou hierdie, ga gauw sny, hierdie moes nou weet, dat is spring in al wat die richting is, moes as mense hulle sny, so hou hulle na by die bak, dit gaan nou soos my visies wees. En hierdie gaan ek ook my kan sny die wurmpie insit. Ek gaan nou van hierdie ene keer sirkeltjie draai en hom insit en nog 'n wurmpie en nog 'n sirkeltjie en dan gaan ons nou met die voedselkleersel net 'n paar druppeltjies drip. Ons moet baie versigtig wees, nie baie nie, hoor. As mama een knyperkie het, dan kan sy dit vir jou op. Nou, daar is dit, draai dadelijk die propie op. En dit is nou waarvoor jy die stokkie het. Nou gaan jy begin teken. Kyk hoe maak hy. Sien julle? Het lyk vir my amper soos roomys. Hier het 'n bietjie afgesak, so soek hulle. Hulle lê onder die blou voedselkleersel. Ja, so julle gaan nou verder meng met julle handjies, maar sien julle die mooi patroon? Baie mooi patroon. Nou is al my goedjies hier in en ek gaan nou sommer hier kom die kap, ag, die teddybeere en hulle sta. Hierdie kan nou sneeu wees vir die teddybeere, nou. Kan jy hele story vertel van jou teddybeere? En jy kan met hulle in, jy kan hulle indruk ook, kyk al. Sien jy? En nou kan jy begin speel.
Oeh, het ek gekry. Maar een paar sirkeltjie. Nou, kom maar kijken wat krijg ik nog. Wat is hier? Ach, ze is toch hier? Is het teddybeer? Heeltemal toe. Druk op sommer weer in. Kijk, hier is ook teddybeer. Nog een teddybeer. Nog een soepje wat het ons nog aangegooi. Ek kry nie die teddybeer. Oh, het ek een strooikie. Hoe jylle gaan het aan die kant sien. Sien jylle, daar is een strooikie. En so kan jylle nou aanhou speel. Jylle kan nog goed ingooi. Jylle kan het net meng met jylle handkies. Kijk jy. Ek denk jylle kan een bykie minder uitspuit. Maar dan kan jylle morgen weer met dit speel. Kijk al, waarom is het net van jou hande af? Want hy het ons het uitgespuit het, was het soke wirmpies. Nou, kijk hier so. Lekker, het was aan al die teksture vat. Nou, terwijl ons het so, dan kry ons nog goed hier. Ons kan hulle weer teruggooi. Weer soek. En net lekker speel. Nou, ek denk as papa dan morgen hierdie gebruik om hier te skeer, dan gaan sy hele gezicht blij wees. So, skeer moet julle dit. So, geniet het, spuit die hele bak vol, geniet het, en speel die hele dag daarmee. Dit behoor die hele dag te hoor. Geniet het.